Hallo almal, welkom by nog 'n uitgawe oor breinkaarte en opstelskryf. Hierdie is 'n nuwe video-uitgawe deur Dirk E. Teacher of Dirk E. Onderwyser met praktiese idees direk uit die klaskamer. Jy sal onthou dat breinkaarte deel uitmaak van stap 1, die beplanningsfase van die skryfproses. Dit word ook die voorskryffase genoem. Enige prente of foto's wat jy mag hê sal handig te pas kom en jou vinniger vorentoe help. Moet asseblief nie hierdie breinkaart net so kopieer nie. Dit is slegs 'n voorbeeld. Pas dit aan by jou eie situasie. Die doel van hierdie breinkaart is om jou 'n goeie idee te gee en 'n stewige begin. Ons doen 'n 7 paragraaf uitleg. 'n Onvergeetlike vakansie. Paragraaf 1. Moet jy afskop om te sê wanneer. Die 13de Desember 2022 of wanneer ook al jy kies. Onthou hierdie inligting is net die begin, dis die inleiding van jou opstel. So as dit 7 paragraaf uitleg is, dan meen dit paragrawe 1 en 7 gaan buite omkom. 1 is jou inleiding en 7 is jou slotsom of jou finale paragraaf. Wie het allemaal gegaan, jy en jou gesin, waar het julle heen gegaan, Polokwane, hoe het julle gereis per motor ensovoorts, en julle het aangekom daar. Hier spandeer een mens nie te veel tyd nie, daar kom geen inligting hier oor hoe die vakantie was nie, niks nie, dis nie die plek daarvoor nie. Paragraaf 2, aankoms, uitpak, verblyf, aandete, TV, beplanning vir die volgende dag, julle het vroeg gaan slaap, miskien was julle laat, jou pa het nog die oggend gewerk en jy het van die skool af nog gekom. 3. Saterdagoggend, groot ontbyt, swemtoerusting, sonblok, geswem, speletjies. Hierdie lyk soos 'n inkopieslys, dit is miskien, maar dis hoe 'n breinkaart lyk. Jy moet dit alles omskep in volsinne, in volledige sinne met kleurvolle beskrywings en mooi woorde. Paragraaf 4. Onthou, dis net 'n voorstel, dis net 'n voorbeeld. Jou nou mag dalk heeltemal anders lyk, wat wel dieselfde sal wees as jy sal 'n beginparagraaf hê, 'n inleiding met inligting oor wanneer dit gebeur het, wie het gegaan, waarheen het julle gegaan, hoe het julle soontoe gereis. In paragraaf 7 om klaar te maak en te sê hoe was dit aan die einde, hoe het jy dit gevind. So tussendeur in paragrawe 2, 3, 4, 5 en 6 maak nie saak wat jy daar skryf nie, net solank jy jou inligting dwars oor die paragrawe nie kombineer of lekker mengelslaai daarvan maak nie. So, ons is by paragraaf 4, middag, braai, slaaie, hulp, jy het gehelp daarmee, jy het vuur gemaak, of jy het vuur gemaak, jy doen vuur maak by die huis ook vir die braaivleis, en jy is nou al goed geraad daarmee, heerlik, wonderlik, lekker, speserye, ensovoort. Paragraaf 5, namiddag het julle gaan stap, die uitsig van bo af was ongelooflik. Jy het foto's geneem en jy het lekker saam gekuier. Jy het 'n slang gesien, takbokke, lieflike blomme, kleurvolle voëls, vrugte, fontein waar jy water gedrink het. Vars water, nie die besoedelde water van die stad nie, want jy was dors van die stad. Die dae wat hierdie goed oor gebeur, kan jy self indeel. As dit nou 5-6 dag was, dan gaan dit 'n bietjie anders lyk, met iets vir elke dag, soos wat jy die dae deurgebring het. Paragraaf 6, terug na die lodge of die blyplek. Jy het skoongemaak, jy het puik foto's gehad, opgewonde, gelukkig. Joeg, dit was so jammer om te moet teruggaan. Ek het skrape kneusplekke gehad, ek het gestruikel op een stadium in geval, ek het merke daarvan. Paragraaf 7, terugkeer huis toe, sondag, tevrede, dankbaar, of maandag, dinsdag, as dit nou skoolvakansie was, maak het nie saak wat die dag van die week het was nie, dankbaar, die beste vakansie ooit, en dankie pa, as jou pa die een is wat het vir julle betaal het. Daarmee die einde van 'n onvergeetlike vakansie, lekker skryf van jou lekker vakansie.